Reg aan die begin van Louis Giglio se DVD Indescribable, stel hy homself bekend met die volgende woorde. Hy sê, "My calling is to help you see and understand how small you are in relation to the God Almighty." Dis hoekom hy opstaan in die oggend en hy gebruik van sterre en planete tot DNA om God se grootheid te wys. Het jy so 'n een lyntjie kragtige opsomming van hoekom jy glo jy hier op aarde is? En dink jy nie dit sal ons almal help om meer gefokus en selfs meer effektief vir die koninkryk te wees as ons dit so kon saamvat nie? Ek is hier om gesinne te help of om seker te maak niemand gaan slaap honger nie of om seker te maak die goeie nuus lyk soos goeie nuus. Paulus sê hy hardloop soos een wat nie onseker is van sy doel nie. En hy slaan soos 'n bokser wat nie net swaai in die lug nie. Hy tref en hy maak impak, want hy weet presies hoekom hy hier is. Gaan stoei met daai een lyntjie opsomming en dalk help dit jou ook om meer gefokus en meer effektief te wees vir die koninkryk.